Vanoggend wil ek vir julle voorstel aan Suster Dandelion. Suster Dandelion is afgeskryf as 'n weed en 'n bossie deur die gifmanne en jare het hulle haar beklei. Maar sy sit eintlik met superpowers, want sy's 'n superplant. Van haar blom is eetbaar, blaar is eetbaar, wortels word gerooster vir koffie. Daar is oneindige gesonde waardes in haar. Hulle praat van lewer skoonmaak, bloed skoonmaak. Ek knip haar sommer so op en gooi haar oor 'n slaai, gooi haar oor 'n omelet. Blommetjies beautiful in 'n slaai. Wortels gaan ek vandag rooster, want jy kan koffie maak. En dis maar soos die lewe met baie mense is. Hulle dink maar net hulle is 'n weed en dan op die einde van die dag is jy 'n superplant as jy by jou siel se purpose kan uitkom. So my gebed vandag vir jou is dat jy sal weet, elke mens is 'n superplant. Kom net by jou siel se purpose.